Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap. Dis vir my 'n groot voorreg om saam met jou te kuier. As ons nog nie ontmoet het nie, ek is Gerard en ek sien uit om saam met jou vandag te gesels uit die Bybel uit oor ons laaste boodskap in die reeks Inwording. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U deur U Heilige Gees in ons woon en in ons werk. Dat U nie ver is nie. U is so naby aan ons dat U in ons woon en werk. En soos wat die Bybel ook sê, dis God wat in julle werk om te wil. Dankie dat daar begeerte in ons is om besig te wees met U woord, by U te leer. En Here, daarom bid ons nou met groot vrymoedigheid dat U hierdie tyd saam sal seën. Dat U ons gedagtes sal verlig deur die werk van die Heilige Gees, dat ons Jesus sal sien en dat ons ons roeping al hoe beter sal verstaan om dit ook al hoe meer uit te leef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So die reekstitel Inwording was vir my nuus. Ek het nie geweet daar so 'n Afrikaanse woord nie, maar 'n wonderlike woord. Ons het nou al 2 weke hieroor gesels. Inwording beskryf die proses waardeur iets of iemand gaan om te word dit wat die persoon of die projek bedoel was om te wees. Ons inwording het alles te doen met dit waarvoor God ons roep. En in ons disippelskapprosesse hier in Doxa Deo Tuinroete het ons nou baie al gesels oor 1 Korintiërs 13 wat mos ingelei word met 1 Korintiërs 12 vers 31. Paulus skryf: "Julle lê julle toe op die belangriker genadegawes, maar ek wys vir julle die heel beste weg." Vir ons om te word dit wat God ons geroep het en bedoel het om te wees, is soos om 'n pad te stap. Ek weet daar is van die vertalings wat daai woorde uitlos. Paulus sê net, hy wys vir ons wat die belangrikste is. Maar ek dink Paulus is hier baie spesifiek, want hy gaan nou die heel belangrikste werk van die Heilige Gees beskryf in ons lewens. So ek dink hy sal sy woorde baie spesifiek kies en ek dink hy bedoel dit as hy sê dis 'n pad. Dis 'n pad wat ons loop om te word dit wat God ons bedoel het om te wees. Die heel belangrikste weg. En ons het verlede week hieroor gekuier. Inwording is 'n proses. Paulus vergelyk dit in 1 Korintiërs 3 met die proses van 'n klein kindjie, 'n babietjie wat volwasse word, soos met klein kindertjies in Christus. Ek het julle melk gegee om te drink, nie vaste kos nie, omdat julle nog nie daartoe in staat was nie. Paulus sien mense se reis as iets soos 'n baba wat gebore is en dan volwasse word. Maar eintlik is dit nie net elke een van ons wat 'n babatjie is nie. Die hele gemeente. Die hele gemeente is op so 'n proses. Ons word wat God ons geroep het om te word. Ons inwording is 'n proses. Verder in die hoofstuk vergelyk hy die proses met landbou. Hy sê ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar God het laat groei. Daarom is nog hy wat plant, nog hy wat nat gooi iets, maar slegs God wat laat groei. So dis 'n pad, inwording, om te word wat ons bedoel is om te wees. Dit is 'n groeiproses. En kan ek jou uitnooi om vir 'n oomblik diep hieroor te dink? Om te dink oor groei en te dink oor God. God, die skepper van alles. Kan jy vir 'n oomblik dink aan die groei? Kom ons vat dan nou landbou. Dis een van die voorbeelde wat Paulus hier gebruik. Saad wat gesaai word. Kan jy vir 'n oomblik dink alles wat God geskep het sodat saad kan groei? Die ritmes in die natuur, seisoene, elke dag die son se hitte, reën, dit wat in die grond aan die gang is, en ek weet niks van dit nie. Ek weet net daar's baie goed aan die gang. Baie meer as net die aardwurms, maar die aardwurms speel tot 'n rol. Daar's 'n klomp minerale, daar's 'n klomp dinge in die grond wat God geskep het sodat saad kan groei. Die saad self, die potensiaal wat God in dit gesit het. Kom ons dink aan 'n mens, 'n babietjie wat by 'n selletjie begin. Bevrugte sel wat verdeel. Kan jy 'n bietjie dink, diep dink aan groei en aan God? God gee groei, sê Paulus. En is asof hy die klem op God wil sit. God se spesialiteit is groei. En as jy aan groei dink, dan moet jy aan God dink. Alles wat God gedoen het. Kan jy net dink hoe 'n mens se liggaam ontwikkel as 'n fetus, dan wanneer 'n babietjie gebore word, die ontwikkeling van 'n baba. Kan jy aan al die prosesse dink? Ek weet meeste van ons weet nie eers 'n duisendste van alles wat aan die gang is nie. Maar dit bring 'n mens op 'n plek van bewondering. God spesialiseer in groei. En kan jy dan dink, as God so gesteld is, as dit vir hom soveel behaag gee, dat hy die hele skepping so geskep het sodat dinge kan groei, kan jy dink wat God dan gedoen het, alles wat hy gedoen het? As ons praat oor inwording, onthou jy, ons het gesels hieroor. Ons het gesels daaroor dat ons 'n roeping het. Ek dink nou sommer al aan verlede jaar, Hebreërs 3. Uit Hebreërs het ons baie gekuier laas jaar. Hebreërs 3 vers 1 sê: "Daarom, heilige broers, deelgenote van 'n hemelse roeping." Hier's 'n roeping wat so groot is. Dit word beskryf as 'n hemelse roeping. Daar's 'n doel wat God met ons as individue het, maar die fokus hierdie jaar is met ons as 'n gemeente. Want die individu vind sy rol in die gemeente. Ons is in 'n liggaam. En hierdie liggaam wat God wil laat groei. Kan jy bietjie dink wat God alles gedoen het sodat die liggaam kan groei? Sy gemeente. Ons mos hoe ons gesels het, 1 Korintiërs 1 vers 2, aan die gemeente van God, die ekklesia. God het mense gekies en hy het hulle geroep. En hulle is nou sy ekklesia, sy gemeente, die mense wat sy koninkryk verteenwoordig oral waar Jesus klaar koning is, en dis oral. En die mense wat die kultuur van sy hemelse koninkryk hier op aarde begin vestig. Dit is ons roeping, ons inwording is hoe ons nou in dit ingroei. Maar groei is God se spesialiteit. Vriende, kan jy 'n bietjie dink as God dan soveel aandag gee aan 'n plant sodat dit kan groei? Soveel dinge skep dat plante kan groei. Kan jy net vir 'n oomblik dink hoeveel aandag het God aan hierdie groeiproses gegee? Wat het God alles gedoen sodat ons nou as 'n gemeente kan groei, sy ekklesia, om sy koninkryk in hierdie wêreld te verteenwoordig en sy kultuur? En wat is sy kultuur? 1 Korintiërs 13, die liefde, om dit te vestig in hierdie wêreld. Daai inwording proses, daai groeiproses. Kan jy dink dat God nog meer aandag aan dit sou gee? Verseker. Want sy koninkryk, sy naam is direk gekoppel aan sy ekklesia. So God het alles gedoen wat nodig is, nog met groter liefde en aandag as selfs in die skepping. Alles gedoen wat nodig is sodat ons kan groei as sy ekklesia. Mense wat sy koninkryk verteenwoordig en sy kultuur vestig. Ons het hieroor gesels. God het mens geword. En hy het hierdie wêreld soos wat dit was beslissend kom oorwin. Daar was 'n beslissende oorwinning deur Jesus oor die wêreld. Jesus het gesê, in hierdie wêreld gaan julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Daar was iets wat God kom doen het wat hom sy lewe gekos het, sodat die wêreld nou basies anders kan wees en ons nou kan groei. Nuwe skepping, onthou jy? 2 Korintiërs 4, want God wat gesê het laat daar lig wees, dit is hy wat ons harte verlig het met die kennis van die heerlikheid met kennis van sy heerlikheid in die gesig van Jesus Christus. Nuwe skepping het begin. God die Skepper het deur mens te word en deur sy Gees in ons harte kom skyn sodat ons nou nuut gemaak kan word, nuwe mense wat 'n nuwe koninkryk en 'n nuwe kultuur verteenwoordig en ons groei in dit. Kan jy dink dit wat ons nou ook baie oral gesels het, 2 Korintiërs 13 vers 13, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, die koinonia, die partnership van die Heilige Gees. Kan jy dink dat God se offer, die bloed van Jesus, my en jou so skoon maak dat hy deur sy Gees in ons kan woon as individue, maar ook saam as 'n gemeente sodat ons kan groei. Vriend, as ek kyk na wat God gedoen het sodat ons kan groei, dan is my verwondering nog groter. Die Here het wonderlike dinge gedoen sodat die natuur kan groei, sodat die menslike liggaam kan groei, maar hy het sy uiterste beste gegee. Sy alles. Sodat ons as gemeente nou, sy eklesia, kan groei, 'n inwordingproses. En al hoe meer die liefde van God wat ons in Christus leer ken, as 'n nuwe kultuur kan vestig in ons wêreld. Dis ons proses. Dis ons roeping en ons het verlede week gesien Paulus is erg bekommerd want die groeiproses vorder nie soos dit moet nie. Na 4 of 5 jaar is die gemeente in Korinte nog babetjies. Wat my betref broers, ek kon nie met julle praat soos geestelike mense nie, maar soos met wêreldse mense, soos met klein kindertjies in Christus. Waar daar onder julle afguns en onenigheid is, is julle dan nie wêrelds nie? Gedra julle dan nie soos wêreldse mense nie? Elke keer as een van julle sê ek is van Paulus en 'n ander een ek van Apollos, is julle nie wêreldse mense nie. Die gemeente was meer 'n weerspieëling van die wêreld om hulle as 'n weerspieëling van God se koninkryk se kultuur. Paulus is bekommerd, maar is nie moedeloos nie, want God het iets begin in hierdie mense. En as God soveel aandag gee aan groei in die natuur, hoeveel te meer gaan hy die groei van sy eklesia koester? Hoeveel te meer gaan sy vennootskap met die Heilige Gees nie ons help en bemagtig, en as ons bietjie van koers afgaan, ons help om terug te kom. Dis hoekom Paulus hierdie briewe skryf, terug te kom sodat ons kan groei. Die bemagtiging, die aandag, die sorg van God. Want God spesialiseer in groei. Maar hier is dan deel van die punt. Hoe is dit moontlik dat 'n gemeente nie groei soos dit moet nie? Hoe is dit moontlik dat die gemeente na 4, 5 jaar nog 'n babietjie is? As God dan al hierdie dinge doen, as God dan so geïnteresseerd is, so spesialiseer in groei, as God sy lewe gegee het op soveel maniere en nou nog deur sy Gees homself vir ons gee om ons vennote te wees dat ons groei, hoe kan dit wees dat ons onvolwasse is? En onthou, kom ons sê dit net weer, ons moet dit baie sê. Waaraan word volwassenheid gemeet in die Bybel? Aan liefde. Dis wat Paulus hier sê. Julle is jaloers onder mekaar, afguns onder mekaar. Die eerste ding wat hy oor die liefde sê, as hy wat die liefde nie is nie, is die liefde is nie jaloers. Maar hoe dit gebeur? Hoe kan dit dan as God soveel aandag gee aan groei? Hoe kan dit wees? Dat ons nie groei nie. Of nie groei soos ons behoort nie. En hier wil ek hê jy moet hoor wat die Bybel oor en oor en oor en oor en oor van die skepping af vir ons sê. God het gekies. Hy is die spesialis as dit kom by groei. Maar hy het gekies om groei saam met mense te doen. Daar's dinge wat ek en jy verantwoordelikheid moet vat voor in hierdie groeiproses. Paulus sê ek het geplant, Paulus het nat gemaak. God gee groei. Maar moet iemand wees wat plant, moet iemand wees wat nat maak. Daar moet dinge wees wat ek en jy, natuurlik help die Heilige Gees ons, want dit is nou mos nou vennootskap met die Heilige Gees, maar ons moet verantwoordelikheid optel daarvoor. Kom ons vat hierdie gedagte bietjie verder. Paulus sê julle is God se saailand. So God wil iets in hierdie wêreld laat groei, sy koninkryk. Jesus is klaar oral koning, maar hy wil die kultuur van sy koninkryk, die kultuur wat ons in Jesus self sien, die kultuur wat Paulus in 1 Korintiërs 13 beskryf. God wil daai kultuur laat groei. Nou waar plant hy daai kultuur? Ons is sy saailand. Die gemeente. So ons is die grond. Onthou, Jesus het dieselfde tipe ding gesê. Die boodskap van die koninkryk word gesaai. Party grond is hard, maar party is vrugbaar. Ons is die grond. Ons moet verantwoordelikheid vat dat hierdie grond gesond is. Party van julle het nou al boerprogramme gesien en party van julle ken boer en party van julle ken boere. En julle weet hoe baie belangrik dit is dat die grond ontleed moet word. Is hierdie grond gesond? Wat kan ons doen? Wat kan ons bywerk in die grond? Ons kan nie goed laat groei nie. God laat groei. Maar ons kan 'n habitat skep waar maksimale groei plaasvind. En daai verantwoordelikheid lê by my en jou. Dis waar ons laasweek geland het. Groei is 'n proses. Inwording is 'n proses. Dis 'n proses. Met ander woorde, dis nie kits nie. Och, mense, ons kultuur sukkel met dit. Ons wil dadelik sien. Maar die skrif nooi jou en my uit. Begin anders dink. Dis mos deel van die proses van inwording. Anders dink. Dink soos iets wat geplant word. Jy sien nie dadelik nie. Dit beteken nie daar's fout nie. Dit beteken juis daar's nie fout nie. Partykeer kom goed te vinnig op en dan is dit nie goed nie. Moet eers diep wortels skiet. Ek weet nou niks van die goed af nie. Ons het nie eens biologie gehad op hoërskool nie. So ek weet bitter min van hierdie biologiese prosesse af. Maar uit die Bybel uit gesien maak dit vir my net soveel sin. Baie keer is daar goed wat onder die oppervlak gebeur. Bemesting word ingewerk. Ons prosesse daar in die gang en ek en jy moet daar 'n sekere werk doen. Waar's daar? Waar is die saailand? In die gemeente. In die gemeente moet ek en jy verantwoordelikheid vat sodat die grond gesond is, sodat dit wat God geplant het kan groei, dat die wêreld kan sien Jesus is koning en dat die wêreld kan beïnvloed word deur die kultuur van God se koninkryk. Dis waaroor hierdie reeks gaan. En dis waaroor die inwording proses van 'n gemeente gaan, die groeiproses. Ons werk saam met die Here om te groei in die liefde van Christus. En ons het dit verlede week gesê, dis iets waarvoor ons verantwoordelikheid moet vat, hoe ons dink en dan ook in 'n gemeente verantwoordelikheid moet vat vir die groei. En vriende, ek weet baie keer is mense se lewens so besig. As jy nou hoor, ja, ek moet nou nog verantwoordelikheid vat vir groei in my kampus en ander gelowiges om saam met hulle te groei. Dit voel net vir my of dit te veel verantwoordelikhede is. En nou is ons amper moeg voordat ons begin. En ek wonder net of 'n groot deel van ons moegheid nie juis met dit te doen het. Dat ons al ons energie gee vir 'n klomp ander dinge, terwyl die eintlike lewe wat God vir ons in gedagte het, lê binne 'n Verbintenis met die Heilige Gees. Onthou, gemeenskap van die Heilige Gees is die Heilige Gees se eie teenwoordigheid en dis die res van die liggaam. En wanneer ek myself daarin begin belê, ek wonder of daai groei wat daar wag my nie juis gaan help met al die challenges in my alledaagse lewe nie. En hoeveel keer het ek nou nie dit al voor my oë al gesien afspeel nie? Mense wat uitdagings in hulle lewe het en in 'n omgewing inbeweeg waar mense omgee, waar liefde besig is om te groei en hoe dit mense help met die challenges in hulle lewe. So, ons is medewerkers saam met God vir die groei van sy liggaam, sy beeld. Onthou jy, sy eklesia, hoe hy sy kultuur in hierdie wêreld vestig waar Jesus nou koning is. Wat doen ons? Ons het gesê ons gaan vandag bietjie meer fokus op nog meer prakties. Wat doen ons in hierdie proses? En ek wil jou uitnooi, as jy nou diep gedink het oor God en groei en God wat gekies het om groei saam met mense te doen. Kan jy selfs dink aan 'n babietjie? Onmoontlik dat 'n babietjie gesond kan groei sonder die insette van ander mense af. God doen groei saam met mense. Ons is nou sy saailand. Wat doen ons? Kan ek jou uitnooi, as jy nou diep oor dit gedink het, om 'n bietjie te dink aan ritmes? Oral waar daar groei is, is daar ritmes wat daai groei moontlik maak. Dink maar aan 'n baba. Daar's 'n ritme, né? In die begin is die ritmes de mekaar, maar daar moet voeding wees. Daar moet slaap wees. Partykeer val die ritmes 'n bietjie rond en bont en dan is ons baie moeg, maar sonder daai ritmiese insette van gereelde voeding, gereelde slaap, ritmies kontak, fisiese kontak. Dink aan die natuur, ritmes van die son wat opkom, ritmes van seisoene. Kan ek jou uitnooi om bietjie te dink aan die ritmes wat my en jou gaan help om in sy gemeente, sy eklesia, so te lewe? Watter ritmes het ek nodig om te kweek sodat dit die groei van die gemeente gaan bevorder? Ek wil net drie noem. Die eerste ritme is 'n ritme met die woord. Die tweede ritme is 'n ritme waar ons aandag gee aan mekaar, mekaar liefhet. 'n Derde ritme, 'n ritme van diensbaarheid. Kom ons gesels so 'n bietjie hieroor. 'n Ritme met die woord. Hoekom is dit so belangrik? Vriende, want alles wat God doen, doen hy saam met die mens deurdat die mens glo. Ek wil, dink maar net 'n oomblik aan. Hoe gaan ons 'n nuwe kultuur in hierdie wêreld vestig as ons nie glo dat Jesus koning is nie en God se koninkryk besig is om te kom nie? Want dit lyk nie so nie. Dit lyk in hierdie wêreld, onthou jy hoe ons gesels het, Jesus wat sê, "Ek stuur julle soos lammers tussen wolwe." Dit lyk in hierdie wêreld of die wolwe aanhou wen. Maar wanneer jy glo, raak allerhande ander maniere van dink en lewe moontlik. En waar kom daai geloof? Wat is die ritme wat daai geloof in die vennootskap met die Heilige Gees voed? Die Heilige Gees gebruik die woord. 'n Ritme met die woord. En ek sal hom so bietjie wil omswaai. Ek het groot geword met Bybel lees en bid en jy sal groei. Ons het liedjies gesing daaroor. Maar dit was altyd ek in my klein hoekie en jy in joune. Dit was die ander liedjie. Ons het daai twee liedjies baie gesing as kinders. Lees jou Bybel en bid elke dag en ek en laat ons skyn vir Jesus, ek in my klein hoekie en jy in joune. Miskien het jy ook baie jare terug daai liedjie. Sien 'n bietjie my ouderdom hier weg. Maar kom ons dink 'n bietjie anders oor ritme met die woord. Dis wat dit beteken om gemeente te wees. Ons is besig met die woord saam. Dit begin eintlik op 'n Sondag. Ek bedoel nou nie begin by 'n Sondag nie, maar dit begin by ons wat die woord ontvang. In daai wêreld, die wêreld van die Korinte gemeente, het almal nie Bybelstudie by hulle huise gedoen nie, want daar was nie Bybels by mense se huise nie. Was nie so ietsie. Hulle het saamgekom en hier kom die brief. O, daar's 'n brief van Paulus. OK, kom ons kom saam. As jy fotostaatmasjiene, elkeen kry 'n koppie en gaan lees dit by die huisie. Nee, hulle het saam die woord ontvang. Dit was 'n ritme. En in ons manier van gemeente wees lewe, wil ek jou aanmoedig. Die Here gee vir ons as 'n deel van sy liggaam 'n woord. Hy praat met ons deur die Bybel. Die vennootskap van die Heilige Gees is 'n vennootskap waar die Gees die Bybel gebruik om geloof te voed in die gemeente. Romeine 10 vers 17 sê dit so treffend: die geloof kom dus uit die aanhoor en die aanhoor kom deur die verkondiging van Christus, die woord aangaande Christus. Hoe kan jy groei in 'n ritme waar jy die woord saam met ander gelowiges hoor? Natuurlik speel Sondag 'n belangrike rol. Maar ek sê jou wil uitnooi, as Sondag al 'n ritme by jou is, het jy al 'n ritme waar jy nie net die woord hoor saam met ander gelowiges nie, maar saam met hulle daaroor dink en gesels. Met mekaar deel, mekaar bemoedig met daai woord wat ons ontvang, mekaar vermaan, vir mekaar bid. Het jy 'n ritme waar jou pad met die Bybel en die Heilige Gees wat die Bybel gebruik, nie net 'n pad is waar jy vinnig ietsie lees en aangaan nie, maar waar jy reflekteer? En ek wil jou aanmoedig om dit saam met ander gelowiges te doen. Natuurlik is persoonlike en individuele refleksie ook geweldig belangrik. Maar ek het gevind my individuele refleksie help my met my deelname aan my groep en vice versa. Om in 'n groep te wees waar mense op pad is met die Heilige Gees vennootskap om te groei in liefde, en ons aanskou deur die besig te wees met die woord, aanskou ons die een oor wie die woord gaan, Christus. Ek het gevind dit help my weer met my persoonlike refleksie. So 'n ritme met die woord. Ons het geleer as ons veranderinge wil bring, dan moet ons klein begin. Klein dingetjies. Klein besluite wat jy neem waarby jy kan hou. En die psigiater wat met ons spanne werk, het vir ons gesê 3 tot 6 maande vir klein veranderings. So dis nou amper die einde van Maart. Waar kan jy wees teen September? Watter klein dingetjies kan jy nou begin in plek sit? Ritmes. Sondagritmes om die woord te ontvang, ritmes saam met ander gelowiges om te luister en saam te gesels en ritme in jou eie lewe. Watter klein veranderinge kan jy doen vir die volgende 6 maande om te groei in 'n ritme met die woord? Hoekom is dit so belangrik? Want vriende, dis deur die woord wat die Heilige Gees jou oor en oor herinner. Die lam het oorwin. Jy hoef nie soos 'n wolf te reageer nie. As jy soos 'n wolf reageer, is dit korttermyn en die wolf se dae is getel. Die lam se koninkryk is vir ewig. Leer sommer nou al om so te reageer. Leer, oefen dit sommer nou al in. En as 'n hele gemeente dit saam doen, word dit 'n kultuur. 'n Ritme met die woord. En dit gaan dan oor in 'n ritme met gelowiges waar ons vir mekaar omgee. Ritme van groepe. En ek weet baie mense het baie bagasie rondom groepe en ander mense, dit is hulle nommer 1 passie is groepe. Maar kom ons sê dit net vir mekaar. Vriende, jy kan nie in 'n Sondag opset vir almal omgee nie. Dis net fisies onmoontlik. Jy kan vriendelik wees met almal. Maar om 'n kultuur van liefde te groei, gaan mense ook in nouer verbintenisse met mekaar moet leer lewe. Daai leer lewe met mekaar. Waar kan jy 'n volgende tree gee om so 'n ritme te hê? Ons praat baie van heads, hearts, hands. Heads, dis mense wat saam leer. Hearts, dis mense wat vir mekaar omgee. Hands, dis mense wat saam dien, saam dinge doen. Waar kan jy dit doen? Waar kan jy groei in dit? Baie keer wil ons groot commitments maak. Ons het hierdie jaar begin om ons manne te nooi op iets so soortgelyk aan wat die vroue nou al vir 2 jaar doen. Net 'n maandelikse commitment met 'n groep waar julle saamkom, saam leer. Dis die heads, vir mekaar omgee en saam dien. Waar kan jy dit doen? Enige plek. Dit kan by jou werk wees waar twee of drie saam is om te heads, hearts, hands. Miskien kom maar klaar mense by die werk by mekaar. En jy kan net vir hulle vra, luister, kan ons saam 1 Korintiërs 13 bestudeer? Ons kan saam leer. En miskien gee julle klaar om vir mekaar. Miskien kan julle net bietjie meer intentioneel rondom dit wees. Met ander woorde, daar's klaar 'n groep. Wees net meer intentioneel oor hoe kan hierdie groep 'n groep wees waar ons heads, hearts, hands, want dis waar ons saam groei. En natuurlik die hands, dis die derde ritme, 'n ritme van dien. Jesus het verskriklik baie van dit gemaak. As ons as sy gemeente, sy ekklesia, sy kultuur wil vestig, het hy oor en oor gesê hierdie kultuur is baie anders as die kultuur van die wêreld. In die kultuur van die wêreld kyk mense op na mense wat heers. Die kultuur van die koninkryk is presies andersom. Heerskappy word geherdefinieer deur die koning van hierdie koninkryk en dis diensbaarheid. Onthou jy wat Jesus gesê het? 'n Nuwe gebod gee ek julle, soos ek julle liefgehad het, moet julle mekaar lief hê. Hieraan sal die wêreld weet. Dis die kultuur van God se koninkryk. Die liefde wat Christus vir ons het. En die liefde wat ons nou vir mekaar moet hê. Maar dis in daai skrifgedeelte, Johannes 13, voordat Jesus daai nuwe gebod gee, wat hy die voete van sy disippels was. Is 'n kultuur van diensbaarheid. So waar kan jy 'n tree gee? 'n Nuwe ritme sodat jy in die gemeente begin dien. En ek wil jou aanmoedig om by jou kampus ondersoek in te stel. Ritmes met die woord, ritmes in kleiner groepe. In Doxa Deo praat ons van groups and gatherings as ons van Sondae en groepe praat. Groups and gatherings. Groot groep gatherings, klein groepe wat heads, hearts, hands. Maar in daai groep, in die gathering, kan jy diensbaar wees. Om te dien met jou gawes, met jou tyd, finansiëel om te dien. Stel ondersoek in, want daai ritmes, ritme met die woord, ritme saam met ander gelowiges, waar ons heads, hearts, hands en dan veral die hands, ritme waar ek leer om te dien. Daai ritmes kweek 'n kultuur waar die liefde van Christus kan groei. Dit was Paulus se groot bekommernis as dit by Korintiërs kom. Die groei is nie daar nie. Alles wat God gedoen het, wil die gemeente laat groei, maar die mense het hulle verantwoordelikheid miskien nie reg verstaan nie, miskien nie geneem nie. Weet jy mooi hoekom nie? Maar daar was nie daai samewerking met God vir die groei wat hy wil hê nie. En dis hoekom Paulus vir die gemeente die eerste brief skryf. Goeie nuus, goeie nuus. Dinge het eers baie erger geraak. Hulle het vir hom gesê, luister, jy moet nou maar aanbevelingsbriewe vir ons bring, want dit wat hy gesê het oor hoe volwassenheid in die gemeente lyk en hulle is nog babietjies, dit het hulle so teen die bors gestuit dat hulle nie meer sy leierskap wou aanvaar nie. So dinge het eers erger geraak. Ons sien dit in 2 Korintiërs. 2 Korintiërs 2 sê Paulus, daar het 'n deur vir hom oopgegaan om die evangelie te verkondig in 'n plek. Maar Titus het na die Korinte gemeente toe gegaan om te gaan kyk hoe gaan dit nou nadat Paulus die briewe geskryf het, en nou kry hy nie vir Titus nie. Hy sê hy preek nie eens die evangelie daar in Macedonië en Troas nie. Nee, hy is so beangs hier binne, want hy wil weet, is die Korintiërs gemeente nou weer op koers? En hy het sommer net aangegaan om vir Titus te gaan soek. En hy skryf 5 hoofstukke later 2 Korintiërs 7, hy het vir Titus gekry. Goeie nuus. Korintiërs gemeente het Titus bemoedig. Hulle aanvaar Paulus se hartwoorde ter harte geneem. Die groeiproses is weer op koers. Hulle het hulle verantwoordelikheid opgetel. En baie treffend dat hy dan in daai 2 Korintiërs 7 skryf hoe hy besef het dat sy briewe het hulle eintlik hartseer gemaak. Maar dit was 'n hartseer wat van God afkom. 2 Korintiërs 7 vers 10, want die droefheid volgens die wil van God bewerk 'n inkeer. Dit is 'n ander woordjie inkeer as bekeer, maar dis dieselfde gedagte. En vriende, dis wat ek nou wil vertrou vir my, vir jou, vir ons as 'n Doxa Deo Tuinroete gemeente, dat daar deur hierdie eerste stuk van die jaar, hierdie eerste kwartaal, by my en jou bewustheid sou kom. Maar geestelike volwassenheid is eintlik 'n hele gemeente wat groei in die liefde wat Christus vir ons het om mekaar so lief te hê. En dit is hoe ons God se saailand, die grond baie vrugbaar maak, sodat die vrug van God se koninkryk hierdie wêreld kan vul. 'n Inkeer, 'n verandering in hoe ek in my ingesteldheid. Ek kom nie meer kerk toe vir wat ek uit dit kan kry nie. Ons is die Here se ekklesia. En miskien is ons ook nog onvolwasse in ons in hoe ons in ons liefde vir mekaar, maar nou besef ons dis waaroor dit gaan. Ek dink is Karel Bart wat gepraat het van 3 bekerings. Ek dink meeste van ons het al deur die woord van die Here gehoor en dit het geloof in Christus geskep en ons het ons na die Here bekeer. Maar hy praat van 'n tweede bekering. Bekering na die kerk van die Here toe. Het jy al daai inkeer, daai verandering in jou ingesteldheid laat gebeur? Die Here het jou geroep vir groei in sy kerk. Dan gaan hierdie ritmes, ritme met die woord saam met ander, ritme van saamkom ook in kleiner groepe, ritme van diensbaarheid, dan gaan dit jou baie help. En dit gaan ons as 'n gemeente baie help. Maar daar's 'n ingesteldheid van verandering, 'n inkeer. En dis wat Paulus se briewe vir die Korintiërs beteken het. En my gebed is dat dit ook dieselfde vir ons sal beteken. Daar's 'n skuif van my fokus. As dit kom by 'n verhouding met God, kan ek dit nie meer skei van 'n verhouding met sy kinders nie. En nou het hy my deur die vennootskap van die Heilige Gees deel gemaak van 'n groep mense wat saam groei om al hoe meer die uitdrukking van God se liefde in Christus in hierdie wêreld te wees. En dan is daar derde bekering. 'n Bekering na die wêreld toe. En ons gaan volgende jaar baie op dit fokus, impacting my world. Maar dit is die doel. Die doel is nie dat ons mekaar liefhet net nie. Jesus het gesê, aan die liefde wat julle vir mekaar het, sal die wêreld weet. God wil iets in die wêreld doen, want Jesus is koning. Hy wil sy koninkryk bring in die kultuur van sy koninkryk, in gesinne, in besighede, in skole, in omgewings, in streke en stede vestig. En vir dit gaan dit miskien vir my en jou vra om 'n ander ingesteldheid te hê. En dan klein treetjies te gee, klein dingetjies te doen. Vir dinge te begin ja sê. Ja, ek sê ja vir 'n commitment vir die ritme met die woord Sondag. Ja vir commitment vir 'n ritme met die woord saam met ander gelowiges. Ja vir 'n commitment vir 'n ritme met die woord op my eie. Klein, een keer 'n maand miskien, hier een keer 'n week. Klein, 5 minute 'n dag. Klein ritmes, maar dis die ritmes wat die groei kom. Proses van inwording. En vandag gaan ons mekaar weer seën met dit waarmee Paulus die Korintiërs gemeente geseën het. Die genade van ons Here Jesus Christus wat die liefde van God na ons toe gebring het dat ons God kan ken. Daardie genade en liefde het nou die vennootskap van die Heilige Gees met ons geword. En so seën hy ons, want hy het alles vir ons gegee sodat ons kan groei. Kom ons vat ons verantwoordelikheid. Kom ons neem besluite. Kom ons begin hierdie 6 maande wat voorlê, klein nuwe ritmes kweek sodat die kultuur van God se koninkryk in ons as 'n gemeente kan groei. Die Here seën vir jou terwyl jy deelneem en saam met hom werk aan die groei van sy kerk, sy eklesia. Die Here seën vir jou.